Hierdie video word trots aan jou gebring deur Sasol Klerksdorp op die N12 reg langs aan die Protea Hotel. Ouens, ons is op pad Harties toe en ons chat bietjie vandag met Cradle Spa. Goeiemôre, my naam is Lenet Erasmus en ja, baie welkom hier by Cradle Health Spa in Boutique Hotel. En ons is baie baie opgewonde oor om die volgende aan wie ook al belang sou stel bekend te maak, en dit is dat Cradle is, soos wat hulle sê in Engels, back in business en ons is oop en ons is gereed vir enige iemand en almal om in te kom, om ons te kom besoek. Die spa is aan die gang. Die akkommodasie is pragtig en restaurant is aan die gang. Ons het ons permanente huurders almal aan boord soos wat dit was in die verlede. En inteendeel is ons opgewonde om te sê dat daar wonderlike nuwe vooruitsigte in die toekoms op Cradle Spa en al hulle gereelde ondersteuners wag. Ek is Francis Raad, algemene tandarts al vir die laaste 35 jaar, amper 40 jaar in Brits. Ons het geskuif hier na Skeerpoort toe en ek het toe begin hier praktiseer so 12 jaar terug. Ek doen algemene tandheelkunde, alle fasette, geniet die meeste makeovers, want ek doen ook botox en fillers en maak die tandjies mooi, en wat ek die meeste van hou om te doen en wat ek mee baie besig is, is fast braces. Ek is by Dallas Universiteit in Houston in Amerika, waarvan ons hierdie spesiale tegnologie ingebring het wat heeltemal anders werk as gewone ortodontie, wat tande regtrek binne dae. Die Amerikaners praat van dae, maar ek praat in maande, definitief nie in jare nie. Die algemene tandheelkunde wat ek doen, fast braces, is om ongeveer so 7 maande. So ek is baie besig en gewoonlik trek ek maar die meeste volwassenes wat nooit die geleentheid gehad het om dit te doen nie. Wortelkanale, pynbeheer. Ja. Ek is 'n chiropraktisyn. Ek is Dr. Mark Meyer. Ek spesialiseer, dink ek, in joints, of nie dink nie, maar spesialiseer in joints en hoe die liggaam eintlik beweeg. So waarna ons kyk, is hoe 'n lyf beweeg en of die gewrigte reg beweeg of wat veroorsaak die probleem. Meeste van die tyd kyk ons na die spiere, kyk na die gewrigte en kyk na die senuweestelsel wat alles beheer. Cradle het in 2010 vir die eerste keer het ons ons deure oopgemaak. Ek is 'n chiropraktisyn hier van 2012 af. Die idee was om 'n mediese spa te open waar eintlik meeste van die tyd, of die oorspronklike idee was 'n women's wellness center waar ons medies na die vrouens kan kyk, sielkundig na die vrouens kan kyk en vir general well-being na die vrouens kan kyk. So hulle kan hulle self kan kom geniet en een of twee ander mediese prosedures ondergaan. Dat is so, net ter afsluiting wil ons dan graag ieder en elk, ou kliënte, nuwe kliënte, kliënte wat nog gebore moet word, almal verwelkom hier na Cradle Spa toe. Die visie wat ons het vir die pad vorentoe is dan dit vir 'n holistiese benadering waar ons dit dan 'n one-stop wellness center weer wil daarstel vir ieder en elk om te kom, waar daar 'n verskeidenheid van dienste beskikbaar sal wees om gebruik te maak van, soos onder andere dokter Mark Meyer en dan ons tandarts, dan het ons 'n fisioterapeut. Ons het en daar's verskillende mediese dienste om van gebruik te maak, maar om meer daarvan te weet te kom, kan julle gerus ons webtuiste besoek wat dan www.cradlespa is.co.za. Baie dankie vir die geleentheid.